Daar's hy, welkom by vanmiddag se vragmotor geselsie. Ons praat vanmiddag bietjie die opkomende boervolk kampnaweek. As jy nog nie plek bespreek het nie, dan moet jy jou litte roer, want daar's redelik beperkte plek oor. Soos wat ek van hoofkantoor verneem, is daar nog 3 van die chalets oor wat 2 kan slaap. En dan is daar nog een van die huise oop wat 8 kan slaap. En so ja, die plek is redelik beperk. Ek dink daar's nog 'n 6 slaapkamer, ag, is vir 6 om te slaap, ook nog oor en beskikbaar. En dan is daar redelik kampplek en vir karavane of tente wat dan nog beskikbaar is. So die plek word min. So bespreek gerus met hoofkantoor einde Oktober. Maak saam met hulle die datum net vas daarso en maak seker dat jy nie hierdie ene mis nie. Ons gaan weer eens lekker kuier en saam braai. Vrydag kom almal by mekaar. Die aand is maar net 'n groet en ken mekaar. Elkeen maak maar vir homself kos. Saterdagoggend eet jy self en dan kom ons by die Bomma by mekaar. Daar by die Bomma kan ons lekker gesels, so vinnige vergadering. En van daar af braai ons en kuier ons tot die aand toe. Sondagoggend eet elke familie maar gewoonlik op sy eie of soos wat julle onder mekaar bespreek, net soos wat dit vir jou gerieflik is. En dan groet ons mekaar weer tot die volgende ene. So, moenie hierdie kampnaweek mis nie. Dit is ongelooflik om te sien hoeveel boere daar is en wat is die planne wat daar is en wat is daar alles wat nog gedoen kan word en die vernuf wat daar nog onder ons volk se mense is. Seën vir julle, als dit mooi is.